Nou, ek wil begin met Psalm 121 wat sê, ek kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? Nou, toe ek een bybelskool student was, het hulle vir ons baie keer gewys, as jy nou in die geskiedenis in die goeders ingaan, dan sien jy dat baie keer op die hoë berge was daar afgode, die ongelovige mense wat geglo het in Baal en Boeddha, ag ek weet nie al die goeders in die tyd nie, het afgode op die berge gesit wat hoog bo alles was, sodat hulle vir dit kon kyk, en as hulle dit wil kyk, het hulle gedink hulle hulp kom van daar af. En dan het hulle dan toe skryf die psalm digter in Psalm 121, ek kyk op na die berge, en ek sien al die afgode, o, toch waar sal my hulp vandaan kom? Definitief nie van hulle af nie. Nee. Nou, ek wil vanoggend meer daaroor praat oor, een berg kan ook een situasie in jou leven wees, iets wat, soos die Engels sê, unmovable. It's too big for you. You can't do anything. Dis een berg. Dis te groot vir jou, dis buiten jou beheer. En nou kom hierdie psalmdigter en hy kon ook gesê het, in hierdie volgende sin kon hy gesê het van, ek kyk na hierdie situasie, ek kyk na hierdie omstandighede, ek kyk na wat ook al jy kan sien as een berg, dat vir jou te groot is, ek kyk na dit, het is so groot, waar gaan my hulp vandaan kom? En dan is het so wonderlik, as jy gaan lees in vers 2, sê hy, my hulp kom van die Here, en hy gebruik die naam Here wat sê maximum autoriteit, hy sê, my hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het, nie net die berge nie, as ek wil julle met hoor, my hulp kom van die Here wat die hemel, alles wat daarin is, en die aarde gemaak het. My hulp kom van hom af. Nou wie van julle het in die laaste tyd, nou ek glo dit is erg een woord van die Here, en ons van elke keer is sonnig om mekaar kom praat van, hoe waar hier het jy gegaan, is so erg om een Christen te wees, en hoe hierdie berge is te groot. Nee, die Here, my hulp kom van die Here wat groter is as enige berg. Maar wie van julle het in die laaste tyd dalk moes goed hanteer, wat vir julle te groot was? Wat heeltemal uit julle beheer uit was. Goed, nou ek moes ook bietjie goedjies hanteer het, wat bietjie heeltemal buiten my beheer was, wat heeltemal vir my heeltemal te erg, heeltemal te groot was. Ek kon niks doen nie, ek kon nêrens heen gaan nie, niemand kon my help nie, dit was ek het in dood ingekyk. Nou nie ek self nie, maar met my situasie en goeders. En weet julle wat, toe dit alles nou met my gebeur, dit is 4 dae terug, wat ook al, as ek in die aande wil gaan leen, ek wil rustig raak, dan sien ek weer alles, en ek hoor weer alles, en ek is heeltemaal van, is asof daar so vrees oor jy wil vat, en jy voel net, maar ek kom toe op punt, ek reg op my bed sit, en Donovan is nie daar nie, want hy is baie bezig, die laaste kom te werk, en goed, en ek sit in my bed, en ek voel maar, ek moet iemand gaan sien, dis nou tyd, hierdie 3 jaar was nogal wild, ek denk, ek moet bykie iemand gaan sien, want ek nog nooit iemand gaan sien nie, ek moet bykie met iemand gaan praat, en ek praat so met myself, ek gaan my hele hart uitpraat, ek gaan iemand gaan sien, om net bykie te luister, want ek het nou nodig om met iemand te praat. En ek sta ons en ek denk, oké, met wie gaan ek praat? Met wie gaan ek praat? En ek denk, o ja, ek sal af nou met pastoor Chris Oklahoma, of Andrew Womack, of Sam Sweek gauw weer te roep, maar weet jy wat hulle allemaal is ver altyd bezig? En ek so bezig om te ding, met wie gaan ek praat, en die Heere sê duidelik vir my, Filippense 3 vers 13. Weet julle wat sê hy vir my? Hy sê vir my, jy vergeet wat agter is, en jou strek jou uit na wat voor is. Jy vergeet wat 3 dae terug gebeur het, jy vergeet wat gister gebeur het, jy vergeet wat jy gesien het. Weet jy wat beteken daai woord? You forget what is behind. En weet jy wat se krag is in dit, in jou verlede wat jy moes deurgaan, wat se berg het maar, weet jy wat se krag is dit, om te vergeet? Want as jy nie vergeet nie, you will never move forward. If you don't forget, you will never stretch out and go to the front. En die Here sê vir my, jy vergeet, asof het nooit gebeur het nie. Asof het nooit gebeur nie, nooit weer gaan gebeur nie, jy vergeet wat agter jou is. En in Engels sê die beskrywing, let it out of your mind. Lose it from your mind. Neglect dit. Vergeet heeltemal, moet nie eers aandag daan gee nie. Vergeet wat agter jou is en strek jou uit na wat voor is. Nou as ons ons uitstrek na wat voor is, hoe strek ons ons uit? Ons sê, Here, ek weet wat se plan u vir my het, van hoop, 'n goeie toekoms, sukses, voorspoed, dis wat u vir my het, dis wat u vir my beplan, waar kom my hulp vandaan?
van die Here wat die hemel en aarde gemaak het, want glo my, hierdie goed is te sterk vir jou. Hierdie goed is te groot vir jou. Maar as jy kyk na die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Vanoggend was ek al 5:00 die oggend lê ek daar wakker en ek dink, "Ag, dis nou baie snaaks, ek's regtig moeg." En ek het julle almal op my gedagtes en dit is asof ek net so vasgevang word in die grootheid van God. Ek kan nie eers sê, "Man, duivel, ek wil jou bestraf." Vanoggend het ek die gevoel kom ons gaan hom bestraf en ons gaan sê, "Ag, man, hulle nee, ons gaan dink oor die grootheid van God." As jy daai lig aan sit, is al daai donker net weg. En dis hoe groot en dis hoe wonderlik hy is. Elke dag dieselfde. En hy wil nie hê jy moet sit by die berge, by die onmoontlike, by die verlede nie. Hy wil hê jy moet jou uitstrek. Ek wil 'n klein voorbeeld gee, want ek's nou nie vanaand hierson nie. Maar ons het ruk terug, het hulle, ag, ons venster van ons kar gebreek en toe het hulle, is een van ons vriende dood. Ag, en daar was 'n klomp goeters gewees en Donnieuwkie het op die TV 'n ding gesien wat per ongeluk so 'n advertensie opgekom het. En Donnieuwkie het van al hierdie goed gehoor en toe later toe sien ek my, hy lyk nogal bietjie, sien vir hom so lekker nie. Partykie is in die aande loop, lyk is 'n bietjie vrees wat in sy hartjie is en so. En dan sal ek sê vir hom, "Nee man, is nonsens, moenie bang wees nie. Los ook al die ligte af, net my kamerlig gaan sê ek moenie bang wees nie, want hy is by jou." Dan sal ek so vir hom sing en ek sal met hom praat. En dan slaap hy langs my party aande, want Donovan werk verskriklik laat. En dan kan ek sien hy droom en hy is half onrustig. En ek begin net vir hom te bid en is seker so 2 weke en so aan. En toe een oggend toe lê hy daar langs my en hy word wakker, maar ek kan sien sy hele gesiggie lyk sommer net so anders, sommer so lig. En hy sê vir my, "Mama, Jesus het by my gestaan vanaand." En ek kyk vir hom en ek sê, "Wat? Jy lê langs my, wat sê jy nou?" Hy sê, "Jesus het aan my het by my gestaan vanaand." Ek sê vir hom, "Wat het hy vir jou gesê?" Sê niks nie. Net vir my geglimlag en ek vra vermoed hy gelyk en so aan hy beskryf vir my en hy lyk net so bly en ek sê, "Hoor hierso, volgende keer as Jesus by jou kom staan, dan maak jy my wakker, hoor? Jy maak my wakker en jy sê vir my, hier staan Jesus." En hy sê toe, "Maar kom ons vra nou vir hom." En het was vir hom so, dit was gat nie vir hom 'n droom nie. Jesus het by hom gestaan. En weg is al hy goed. Ek het nie een keer weer gehoor van, "O, die vrees of dit." En hoeveel keer in ons lewe probeer ons, "Ek gaan nie vrees nie, ek gaan hierdie ding reg kry, ek gaan. Maar ek sê vir jou, jy kyk vas in Jesus en al hy goed smelt weg. Jy kyk vas in Jesus en al hy goed is net weg. Jy vul weer jou gedagtes met hom. En Donnie begin, hy sê, "Here, kom," ach, hy sê, "Mama, bid agter my aan. Jesus, sal jy asseblief vir my mama verskyn?" En ek sê, "Jesus, sal jy asseblief van mama verskyn?" En hy sê, "Nee, bid weer. Donnie, soek hom. Waar is hy? Hoekom kom hy?" Hy sê vir my, "Hoekom kom hy nie nou nie?" En ek sê vir Donnie, "Jesus is altyd oral. Hy het jou oogies oopgemaak, het jy hom kan sien. So bid net dat hy my oogies ook oopmaak, want hy is definitief hier." Want ons raag is dit net vir 30 minute en ek kyk en ek wag en ek sien hoe daai kind net wag. En dit was net so vir my, so wonderlik om te weet hoe groot is God. Hoe wil hy nie hê jy moet vrees hê, swaar kry, al daai dinge nie. So ek begin met, waar kom my hulp vandaan? My hulp kom van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het. Julle kan gaan na Sagaria toe, Sagaria 4. Dis hoe dit in die Ou Testament was een kandelaar, en hy het 7 pype gehad, en dit het lig gemaak. Nou, in die allerheiligste was daar glad nie 'n opening nie. Daar was glad, was pik donker. Daar was glad nie 'n opening vir enige lig om in te kom nie. So wat gebeur het, net die priester, en hy moes 'n heilige, gesalfde mens gewees, dat deur God aangestel. Net die priester kom daar ingaan. Nou, julle weet, as enige mens net hier ingegaan het, hulle klokkies moes om hulle voete gebind. En as hulle daar ingegaan het, hulle was nie heeltemal reg nie. Het jy hom nie weer gesien nie, het hom daar uitgetrek. Dis hoe dit was. Nou, hierdie plek was baie donker gewees, en hierdie kandelaar was die enigste lig. So hierdie priester, wat gesalf was deur God, was die enigste een wat daar kon ingaan, en dan moes hy elke oggend, en elke middag, te sê 2 keer 'n dag, het hy dit aangesteek en het mag nooit donker gewees het nie. So hierdie kandelaar het die hele tyd gebrand. En dit het gewys, that it was a sign that God's presence will be with his people. Okay, so ek wil julle moet dit onthou. God's presence will be with his people. Terwyl hierdie lig brand, die lig wat lewe bring, God's presence will be with his people. Dit was die sign. En wat dit gedoen is, het dit lig gebring, light, and it revealed. Daar was baie ander dinge daar binne. Ons gaan nie vandag daar praat nie, soos die brood en alles.
It revealed things. Goed, dit was in die Ou Testament. Nou, Zacharia is ook in die Ou Testament. Maar wat ek vir julle wil praat oor Zacharia 4 is, there is quite a difference in the candlestick that was there. Now, the candlestick that was there is also like this one. I'll just try it again, but there's a difference. Okay, is julle met my? Julle gaan nou sien waaroor ek praat? Okay, goed, so hierso was nou ook die lig. Ja, is reg. En dan was hier so type van 'n bak. Goed, en joh, ok, dis een boom. Oeg, jylle, ek kan nie mooi teken nie. Maak iets ook goed, en hier was pype. Ek gaan nou vir jylle mooi wees. So it was two trees called the anointed ones and it poured in oil en hier was olie en hierdie olie het na elke pijpie toe gegaan. Okay. So hierso kom die priester in. And it's a man that comes and he lights the candles with the oil and it's a beautiful smell every single day. Every single day and it must never go out. And here in Zechariah, we have the lampstand. And what happens here is there's two trees, the anointed ones. I'm going to read it to you now. And from these trees, the anointing oil flowed. Nobody came in to light it. Nobody came in to do any work. There was just oil flowing in this bucket and then it made those candles burn all the time without any human being coming in and interfering. There was a ceaseless supply. Continually, there was just light without no man doing anything, no work, no effort, nothing. There was just a ceaseless supply. Nou kom ons by Zacharia 4. Okay, nou wie van julle ken die verhaal van Zerubabel, as jy hierdie al gelees het? Julle gaan dalk het ken. Maar ek gaan so begin voor ek het lees, dat jy net bietjie kan weet wat gaan aan. Zerubabel was deur God aangestel om die tempel te bou. So he was to rebuild the temple. And in this chapter he had to lay the cornerstone and rebuild the temple. But you know, like Yamon, he's busy building a place here. And it's not him, we know it's God doing the work. But he's the leader and he's building this place. And as he builds this place, he must tell this guy, put the bricks there, put the cement there, do this. Don't be tired, come, no, straight, that is skew. No, come, do it again. And he lifts the people, encourages them, tell them how to do the things. Now that's the same with Zerubbabel. He was a leader placed by God. And he had to tell the people, this is how you're going to do it. This is build, and he had to encourage the people continually. But at this chapter, Zerubbabel, he needed encouragement as a leader. And I'm not speaking about a church that we're going to build. I'm speaking about it, yes, but I'm speaking about you today, you being built. And I want you to see it in your own life, you being built, what's going to happen here. So I want to tell you in this morning, before I forget it, Zerubbabel means God remembered. Okay? God remembered. And I'm here to tell you in this morning, God didn't forget about you. He didn't forget about you. He remembers you. And you're going to, after today, know and realize that you are continually in his mind. He wants to build you. He wants to shape you. He wants to fill you and flood him with you with himself. He wants to use you. Okay, so God remembered. Let's start reading. Okay. Zechariah 4 verse 1. And the angel that talked with me came again and waked me as a man that is wakened out of his sleep. And said unto me, what seest thou? And I said, I have looked, and behold, a candlestick all of gold, with a bough upon the top of it, and the seven lamps thereon, and seven